Dit is Vrydag 26 September 2025, hartelike goeiemiddag en welkom by hierdie nuusflits saam met Klaas Prinsloo. Ons skiet maar die jip uit, 17 vir 2 is die syfers vir September en dit beteken elke 1.5 dae of elke 36 uur was daar 'n aanval gewees tot dusver. Ons wil nie hê dat daar nog moet gebeur nie, so wees op jou hoede. Ek gaan nie 'n volle analise maak nie, maar die een ding wat ek vir julle wel kan sê is in baie van die aanvalle is die groot skuldige is routine. So begin jou routine verander. Moenie dat hulle weet presies wanneer is jy op 'n sekere punt en jy is kwesbaar sodat hulle jou kan aanval nie. En as hulle jou aanval, mense begin terugbeklei. Die oomblik wat ons begin terugbeklei, gaan hierdie ouens begin sien. Ons bedoel ook besigheid in terme van ons veiligheid. So bly veilig, wees wakker. So, bietjie terugvoer oor die week se chaos, daar by Noordwes Universiteit, dit was so hoofsaaklik gedryf deur die EFF, en dit meet nogal baie akkuraat in die ANC se 1993 charter wat hulle uitgesit het, om daai lys van planne en strategieë en goeders, en een van hulle is om dit opleiding vir ons volk so moeilik as moontlik te maak, en te keer dat ons by behoorlike tersiêre opvoeding uitkom. Die pad om 'n nuwe tersiêre instelling daarso te stel, sodat ons eie universiteit het, is 'n lang pad, en dan moet al die goedkeurings nog deurkom, en dan hoor ons alweer is rasisme, want is 'n wit universiteit. Ek het al voorheen gepraat oor opleiding onder groeperings, en ek weet nie of julle bewus is nie, daar is nou 'n vormskool in Witbank gestig, om jong leiers op te lei. Nou ek het in geen onduidelike terme het ek op een van die groepe gesê, ek dink of dit is hoe ek beskryf, ek gaan dit nie hierso doen nie, want die is baie meer ordentlike mense hierso as wat daar op daai groep is. Maar vra jouself die vraag af, wat se tipe opleiding kry daardie jeugdiges en wie gee daardie opleiding? Dan moet ons ook begin dink en wat in die toekoms kan gebeur. Ons het al klaar hierdie mag wat Panjasa Lesofie vir homself voorberei. Ek dink dit is seker hierdie crime wardens, maar nou is hier jongelinge, jeugdiges, wat nou gevat word en hulle word deur 'n vormskool geplaas. Waartoe gaan daai ouens, waar gaan hulle opeindig? En die een woord wat ek daar wil sê is jeugbrigades. En die hele toekoms, oral waar jy kan gaan kyk, as daar 'n konflik dreig, is daar gewoonlik 'n jeugbrigade. Hitler het 'n jeugbrigade gehad. Daar is hoeveel konflikte waar die jeug aktief deelgeneem het aan die konflik. Nou ek wil net gou vir julle 'n vinnige ding sê, 'n aanhaling uit die law on armed conflict, dat ek net vir jou raad gee. Al is hy 13 jaar oud, en hy tel 'n vuurwapen op, dan skiet jy hom. Jy mag. Dis wetlik toelaatbaar. So onthou daai enetjie. Die oomblik wat enige iemand 'n wapen optel, is hy 'n wapendraer, is hy, soos die Engelse sal sê, en wat die wet ook stipuleer, is hy 'n combatant, 'n soldaat, en dan kan hy uitgehaal word. Kortliks, 24 September het gekom en gegaan. Ons het op 'n stadium het ons geleer dat daar op 24 September sou daar een of ander groot optog gewees het, en ek het ook daarin het ek gesê, ek skree nie wolf, wolf nie. En as ek dan wolf, wolf skree, hou aan luister as ek wolf, wolf skree, want in Suid-Afrika en in die wêreld, wees bedag dat dinge in 'n oogwenk links kan draai. En dan wil ek hê jy moet wakker wees, om daardie linksdraai voor die tyd te kan, kom ons gebruik die Engelse woord, dis Vrydag, anticipate, sodat as daardie linksdraai kom, dat jy voorbereid is. Ek het 'n hele paar dinge waargeneem hierdie week, en ek het 'n hele paar stukke materiaal gesien. Iemand het vir my probeer of my TV se TikTok video aan te stuur. Ek het nie TikTok op my foon nie, so ek kon nie die video oopmaak nie, sorry TV. Maar daar by hom op die plaas het dit dik gehaal. En dit is nie die enigste nie. Daar was
video wat op sosiale media rondgestuur was in die Kroonstad area, waar daar ook verskriklike haal langs die pad was. Dan was daar by Bethlehem, ek dink dit was Sondag aand gewees, waar dit ook verskriklik gehaal het. Dis nie verskriklike groot korrels nie, dis klein korreltjies. Nou, wat gebeur is jou vertikale ontwikkeling is nog nie so dat hy 'n behoorlike 1 duim deursnee haalkorrel kan bou nie. So die haalkorreltjies is maar klein, omdat jou bolig nog op die stadium redelik koud is, dan het jy nie die vorming van groot haal nie, maar jy het hierdie haal wat plate en plate lê, en ja, dit is koud, dit bring koue, dit bring koeler weer. Maar ek wil net vir julle een ding waarsku vanmiddag, die brandseisoen is nog nie verby nie. Brandseisoen is amptelik tot 30 Oktober 2025. En onthou wat verlede jaar in die Vrystaat gebeur het. Daar was ook onredelike weersomstandighede, buitengewone weersomstandighede. Die sneeu het, ek weet nie hoe dik gelê nie, en 'n week later, 'n week na dit gesneeu het, te brand daai veld. Ons het die mense verloor in daai veldbrand, daar in die Oos-Vrystaat Memel. So, al is die haal gesmelt, daar is nog steeds 3 faktore. Die gras kan miskien nat, 'n bietjie klammerig wees, die temperatuur kan miskien bietjie laer wees, maar daar is nog steeds wind. Die oomblik as 'n vonkie daai droë gras vat, dan gaan die wind met hom stap. Dit is nie verskriklike sterk winde nie. Ons is gelukkig hierdie jaar, baie gelukkig dat ons nie so ongelooflike veldbrande gehad het soos die laaste 2 jaar tot dusver nie. Maar wees asseblief veilig. Kom ons kyk na die weerkaarte, dit lyk of die brandindeks, dit lyk natuurlik baie goed. Kom ons kyk gou-gou. Brandindekskaart aan die kant van die skerm waar die brandseisoen embleempie is, daai bol vlamme waar daar so is. Daai kaart nog 'n klomp uiters gevaarlike omstandighede daar in die Wes-Kaap, daar rondom Springbok en dan net noord van Appington is daar so lekker helder oranje patch. Maar as jy kyk na hoe verder jy oos gaan, hoe meer raak die toestande anderster en meer veiliger of meer of minder riskant, as ek dit so kan stel. Dan hier onder in die hoek, net bo kan brandseisoen 2025, daar het ons die kaart vir môre en ons sien daardie groot stuk daar so bokant Appington wat vandag uiters gevaarlik is vandag is môre, is dit blou. Nou loop hy so die hele sentrale binneland lekker gunstige omstandighede om nie brande te hê nie. Die Weskaap het so 'n bietjie begin warm raak en dan natuurlik verder in Limpopo en dan bo en daar vir die ver noorde van Limpopo, daar so 'n lekker groen stuk wat sê dit is veilig, dit is relatief veiliger. Kom ons kyk hoe lyk dit Sondag. Sondag het ons daai blou en groen stuk daar reg in die middel van die land en daar oor die Karoo en dan net daar in die noorde Limpopo is daar 'n paar stukkies wat so 'n bietjie wat redelik veilig is of relatief veilig is, maar dan daai groot geel en oranje stukke daarso in die noorde van Limpopo, daarvan basies van die hier van Hammanskraal af al die pad noord tot by die Limpopo, gevaarlike tot matige toestande. En natuurlik nie daai een kolletjie daar in die Kaap wat miskien of dalk 'n bietjie 'n probleem kan wees. Nog steeds, as ons veilig speel, dan behoort hierdie goeters nie vir ons 'n probleem te wees nie. Dan kan hierdie kaart bloedrooi wees, maar as ons dit veilig speel, dan kan ons brande verhoed en nie terugkyk op swart verskroeide aarde nie. 'n Paar mense het my gebel van verlede Vrydag af en ja, dis ons mense wat skepties is en as 'n ou kyk waar hierdie goeters vandaan kom met die verlede, dan is mense geregtig om ook skepties te wees, maar wat Klaas Prinsloo nou vanmiddag vir julle sê op hierdie Vrydagmiddag. Ek stap nou al 'n entjie saam met Chris. Ek probeer hom so ver as moontlik, probeer ek hom en bring hoop te promoveer sodat ons mense kan help daar in die Noord-Kaap. En ek kan vir jou sê, jy gaan versoek om nog iemand so rock solid soos Chris van William te kry. So hy het 'n hele paar inisiatiewe. Daar's kinders, daar's gesinne daar in die Noord-Kaap wat baie sukkel. Mense het baie kos op die rakke nie. Nou, ek weet almal is skepties, want voorheen was daar konvoë gewees en jy het 'n bekende ou wat er links voor sit en daar gaan die konvoë, 40 voertuie en hulle vat kos vir die mense. En dit is 'n verskriklike, ek wil dit nie 'n spektakel noem nie, maar in teendeel met dit, Chris werk alleen.
Hy het miskien 2 of 3 ouens wat hom help. Jy kan nie hierdie goeders heeltemal stoksiel alleen doen nie. Maar hy staan self vroeg in die oggend op en hy laai self daai bakkie en hy vat self daai voer deur vir 'n boer wat dit nodig het. Hy laai self sy bakkie en hy vat self daai kos vir 'n gesin wat dit nodig het. Iemand het van my gevra, is dit ons mense? Ja, is ons mense wat so swaar kry, daar in die Noord-Kaap, waar daar in die laaste partyplek in die laaste 2 jaar het daar maar 20 mm geval. Dis nie genoeg om die veld in die gang te kry nie. En as die reenseisoen kom, en ek sê dit nou weer vir julle, as die reenseisoen kom, dan beteken dit nie net so, daai veld is reg nie. Daar's allerhande ander uitdagings wat dan ook kom met die veld wat besig is om te herstel. So, kom ons help vir Chris, om ons mense daar in die Noord-Kaap te help, asseblief. Die dorre droë vlaktes in die Noord-Kaap, na die teerpad tussen Pretoria en die volgende hofsaak waar daar 'n moord verhoor is van een van ons boere. Johan, julle sal sien sy nommer is op die skerm en dan sy bankdetails ook daar, so ek sê dit weer hierso. Mense, hierdie man doen alles op sy eie. Hy is afhanklik van 'n donasie. Ek sê strictly of, maar hy het hulp nodig. Ek vra vanmiddag vir jou. Net soos wat ek vra vir Chris vir hulp, vra ek vir Johan ook vir hulp, asseblief. Hierdie ouens is besig om ons volk se saak vir ons te beklei. Chris en dan Johan. Johan is die ou wat weet wat aangaan in die veld. Voor aanval, na aanval. Hy vat daardie informasie en daai kundigheid, daai vaardigheid, vat hy hof toe en hy draai hofsaake 180 grade in die guns van ons mense. En dit gaan oor, en ek het in 2023 so statistiek wat AfriForum uitgebring het hulle gesê dat daar is minder as 10% kans, of minder as 10% vonnisse vir plaasaanval en plaasmoorde. En ons is besig om dit om te draai, want ons het die regte man wat die saak vir ons beklei. Dis Johan Klopper. Daar is die bank besonderhede op die skerm. Hou gou die skerm stil, druk die knoppie daar in die middel, dat hy stil staan, en skryf jy gou daar neer, dan betaal jy vir my ietsie in, asseblief. Die laaste 5-6 weke was soos 'n goederetrein op spoed, en swaargeladen goederetrein op spoed, hy stop nie maklik nie, so dit is aan die gang. Volgende Vrydagmiddag hierdie tyd, sit ek by die Witkrys Monument, ek sal vir julle 'n klein video daarvan afstuur. Ons het gelukkig, daar is wifi, so ek sal miskien dalk iets kan saamstel, maar dit gaan waarskynlik net 'n rou video wees, en so 'n bietjie nuus, so 'n bietjie meer gesels daarvan Witkrys Monument, of dit sal lekker wees. Ek het 'n bietjie self ondersoek gedoen, hoekom tref hierdie goeders my so hard, is omdat Witkrys Monument is baie dieper in my as wat ek gedink het. Daar is weer eens, ek vra nou weer vir geld, jammer. Maar daar is die bankbesonderhede, die tydelike bankbesonderhede vir die Witkrys Monument is op die skerm, stop die skerm, skryf gou neer, doen gou vinnig die EFT-kie. Ek sien die volgende skyfie is Tersia se T-hemde, ons gaan nou vinnig daaroor gesels. Die laaste 2 weke was bietjie rof geweest, laaste 3 weke in feite was bietjie rof geweest, baie met die families gewerk. Dit is 'n ongelooflike voorreg om met hierdie mense te werk, maar dit is ongelooflik moeilik ook. En so ja, ons is amper daarso. Volgende Vrydag, 3de en 4de Oktober is kruisplanting 2025. So as jy ietsie kan inbetaal, ons het dit nog steeds nodig. Ons het dit reg gekry deur skenkings, deur welwillendheid, om 'n familie wat dit nie kon bekostig het, doodeenvoudig glad nie kon bekostig het nie, by die Witkrys Monument te kry volgende naweek. En dit is iets wat my baie naby die hart lê. Dis ook brandseisoen 2025 doen, want die brandseisoen is vir my 'n baie diep ding, omdat ek verstaan waar die brandseisoen gaan. En hoe die brandseisoen uitgebuit word. 'n kind was daar in die Oos-Transvaalse passe en paaie. Ek het op Middelburg gebly, of Witbank gebly vir 'n ruk lank. En jy sien daai veldbrande en ek jy okay, right. Maar deesdae is veldbrande 'n anderste ding. En omdat ek hierdie goeders begin verstaan of leer verstaan het, verstaan ek wat die bedoeling is met 'n veldbrand en hoe
daar elemente daar buite is wat voordeel trek uit daardie droë veldgras. Dan moet die brand steek, want dit is een ding om dit te doen, dit is om die boer te pynig. Ons kyk 'n bietjie na Tersia se teehemde wat sy saambring. Dink jy Tersia bring nie teehemde saam nie, want sy sê sy het 'n hele paar bokse wat sy saambring. So, ek weet nie of dit net teehemde is nie. Daarso sien julle op die skerm sien, hier sien julle voor, ek kruip weg agter een van hierdie hemde. Die 4 kleur daarso aan die linkerkant van die, of aan my linkerkant, die regterkant van die skerm, en dan die witkruishemde op die linkerkant van die skerm. Die swart hemde, die 4 kleur, ek dink dit is Boerhart se unieke inisiatief daar. Ek dink hulle gaan R200 wees. En dan die witkruishemde, julle sal sien uit Boerhart agter op die agtergrond. Gedeelte van die witkruishemde se verkope gaan natuurlik na Witkruismonument toe en die res gaan na Boerhart toe. So, daar's Tersia se nommer op die skerm. Sy is bereid om jou oproep te vat. Bestel vir jou hemp, kom daar aan met jou hemp. Ek gaan so 'n bietjie meer formeel wees by die Witkruise, maar as jy daar aankom, niemand gaan vir jou skeef aankyk, moet jy 'n Witkruismonument teehemp aan het wat vir jou iets in jou hart beteken nie. Ek het ongelukkig nie foto's van die pinkes nie, maar die dames, daar's pinkes. Ek is nie seker van die grootes nie, maar daar is omtrent elke size wat jy aan kan dink. So, kom ons ondersteun vir Tersia en dan, ja, sy doen dit uit 'n Boerhart hierdie goeders. Ek gaan met julle oor iets interessants gesels volgende. Nou, in die kommentare het iemand vir my gelos wat ek nou met julle gaan bespreek en maar ek wil gou vir julle lees waaroor dit gaan. Is die studie van die herkoms en ontwikkeling van woorde, insluitend hulle betekenis en vorming oor tyd. Dit is 'n deel van die taalkunde wat die historiese reis van woorde terugneem na hulle oorspronklike wortels, dikwels met verwysing na antieke Latynse en Griekse woorde om die ware betekenis daarvan te ontleed. Nou kom ons kyk gou hierso. Esma het my aangestuur hierso en ek hoop ek lees dit reg. Dit is snaakse goeders is fonetiese uitsprake. Etymologie en die betekenis van die boer. Dis in Engels, so ek gaan dit so lees van dit op duidelik uit 'n baie volledige geskrif uit. Die woord bio, also bio, is 'n Proto-Indian European root meaning to be. Ek wil hê met jou ore spits daarso, want dit is nogal 'n interessante punt. To be, to exist, to grow. To be blessed is to be vibrant and expand in growth. Bio form part of Bauhaus, beam, boer. Form all or part of Sanskrit bhava, becoming bhavati, happens, bhumi, earth, world. Nou, ek wens ek sal dit hier so op die skerm ook sit. Die Grieks is phain, to bring forth, make growth. En dan kom dit deur op python, a plant, physis, growth, nature, pylon, wat beteken tribe, class, race, pile, tribe, clan. This is a defined, distinguishable phenotype species of an invisible progenitor, genotype or race. Our Father says of himself, en dis wat ek vir jou gesê het, spit jou ore, I am, I exist, and we, boere, make him visible in a physical, easily recognizable protein physical form. This is our high purpose, geoormerk vir sy oogmerk. So, be proud of your God-originated identity, boervolk. Ek weet, ek moes eintlik voor die tyd, moes ek eintlik verskoning gevra dat ek moes goed gelees nie. Maar Esma, baie dankie dat jy gedeel het, ek waardeer dit regtig, ek dink dit is nodig dat ons hierdie tipe van goeders uitkry. Ek weet net nie hoe gaan ek hierdie hele ding by elkeen van julle uitkry nie, maar gaan kyk op verlede, op gister, die plaasaanval plaasmoor Augustus uitgawe, sal julle hierdie ding wat ek hier so pas vir julle met my gebroke Grieks en Latyns probeer lees het, sal julle daar so kry, as julle 'n kopie daarvan maak, is meer as welkom. Ok, ek sal nie mind nie.
want dit gee vir jou 'n betekenis. Dit sê weer vir jou, wat is ons oorsprong? Wat is ons wortels? Wat is die wortelnaam van boer? En dit is om to be, to exist, to grow, to be alive, to be, om te wees. Soos die Vader sê, I am. En dan moet ons sê, we are to be. Because you are already. And we cannot, ons kan dit nie kopie nie. Dat is ongelukkig so. Mooi naweek vir julle. En laat dit goed gaan met julle. Ek hoop daai ouens waar die reën geval het, jy is dankbaar daarvoor. Ons wag nog vir die reën, maar die son het nou weer uitgekom vanmiddag hier so, ja, ons moet maar tevrede wees met dit. Lieflike naweek vir julle, veilig wees en mag die Here julle seën hoor.